'n nuwe Rubicon word ontbloot. Kijk, ek en Charles is altyd gevra en gesê, jy gaan op 'n keringkursus, vir wat dit mag werd wees. Maar ek dink dit is werd, as jy weet hoe werk die keringsprosesse, en as jy sien dat jy moet aansoek doen, en jy moet onderskryf word deur die bevelvoerder, etc. en so. So hy was valskrimineel gewees, en ek was op vegspankursus, die laaste week van die vegspankursus gewees. En ons het al twee net die telk gekry, en ons maandag ons Oudtshoorn wees. Nie presies geweet, hoekom nie. Hy het toe het reg gekry om 'n tweede telex te kry, want ek het gery voordat die middag verby was, toe het hy nou die telex gesien, ons gaan Oudtshoorn toe gaan, hoekom ons Oudtshoorn toe gaan. Toe daai kursus geslaag het, die kering klaar gemaak het, en daardeur ook aanvaar is vir spesmagte, was ek 100% voorberei gewees om spesmagte toe te kan gaan. Want die tydperk voor dit, het ek my altyd, nie met die doel om spesmagte te gaan nie, maar my doel in die belangstelling spesiale operasies en daai tipe van oorlogvoering, het ek wyd gelees, en ek het 'n geleentheid gekry dat ek probeer dit inlewe in sodanige ding, oefeninge geskryf en manne laat oefen. Dit is nou by nie spesmagtelede, infanterie skool, kursusgangers. En dit het vir my die basislyn gegee vir om maklik in spesmagte in te stap. Jy weet, ek het ingestap en het onmiddellik 'n groep bevelvoerder gemaak. Die eerste maande was maklik geweest, want jy weet, dit is almal op die gelyke vlak, wat wonderlik eintlik is. So dit het my was seker een van die mees belangrikste dinge wat in my lewe gebeur het my. Dit is meer belangrik eintlik as om vir onderofsier na offisier toe bevorder geword het. So ek sou sê, dit was 'n punt in my lewe gewees wat my lewe verander het, definitief, ongetwyfeld, maar dit is in 'n rigting verander waar ek in wil belangstel. Wat ek in belang gestel het, wat ek wou doen. So daar's nie vir my risiko's gewees nie. Ek is gevestig, ek is opgelei, ek het die moontlikheid gehad om 'n gesin groot te maak, of te kry eerstens, en 'n groot te maak. So alles het vir my gewerk. Daar was geen change in my lewe gewees, behalwe dat ek 'n anderste lewenstyl gevoer het, onder omstandighede wat ek meer van gehou het. Ja. So dit is waarskynlik die eerste uitstaande punt wat ek ervaar het. Dan die tweede ene wat ek sou sê wat vir my belangrik was my, toe ek aangestel is by 4VR. Al die operasies wat ek betrokke was en uitgevoer het terwyl ek by 1VR was elkeen natuurlik op sy eie 'n groot storie gewees. En daar was 'n paar gewees wat ons baie naby aan groot probleme was. Maar dit was vir my, dit was eintlik aanvaar gewees dat dit so moet wees. Dit was nie uit die norm gewees nie. Maar toe ek uit die 4VR toe gegaan het, was dit uit die norm gewees, jy weet, en dit was vir my heeltemal iets niets gewees. Eerste keer bevelvoerder van 'n regiment, die seewaartse omgewing was nie vir my so bekend gewees as wat die landwaartse omgewing was nie. En dit was die regte en samewerking met die vloot op 'n totaal en ander wyse. Dit was miskien die regte tyd, die regte medisyne wat ek nodig gehad het ook. Want daar was dinge by 1VR wat nou begin nie stagneer het nie, wat begin routine raak het. Weet, en ek is, op daai punt kom, dan begin ek 'n bietjie kriebelerig raak, ek het rooi mure of iets, ja. So dit is vir my baie groot belangrike punt gewees, 'n positiewe punt. In dieselfde geval weer, daar was nie 'n risiko vir my gewees nie. Daar was, behalwe om dit my job te doen, jy weet, maar daar was nie 'n bedreiging of enigiets gewees nie. En ek was toegelaat gewees, gelukkig, om te doen wat ek moes doen. En dit is wat ek groot waardering het vir my vorige bevelvoerder, wat Jake Swart was. En ek het waardering vir wat Malcolm Keenan gedoen het voordat ek by hom oorgeneem het. En natuurlik ook vir die BG's, generaal Loods, wat toe, daai stadium was het seker die laaste keer wat hy aanstelling gedoen het, want toe is Kat Liebenberg by hom oorgeneem. En onmiddellik het ek 'n rapport gehad met Kat Liebenberg ook, om sy geaardheid. En ek dink in daai opsig, jammer ek spring 'n bietjie rond, maar in daai opsig moet ek noem dat ek dink al ons generaals het min of meer dieselfde mentaliteit gehad en aanvoeling gehad vir die werk as BG spesmagte. So ons is spesmagte was baie bevoorreg geweest om dit sulke generaals te gehad het. Charles, baie lekker om jou vanoggend te sien. Ons 'n paar weke gewees het sinds ons mekaar laaste gesien het.
En dit is my voorreg om jou voor te stel en dat jy bereid was om saam met ons deel te neem aan hierdie dokumentêr wat nou vervaardig word oor die lewe en van ons in die verlede saam in die SAW. My aanstelling in Sototo was tweede bevel en bevelvoerder van die verkenningsoperasie, die verkenningsspan. Nou, dit was amper 'n eerste hoë hoogte sprong wat ons gedoen het met valskerms en agterverhandelike linies. Ek het 'n 5-man span bevel oorgevoer en ek moet vir julle sê dat baie keer dan dink jy dit is almal 'n baie goeie operasie, maar die feite van die saak is, dis eintlik die manne wat saam met my gewerk het wat die sukses gemaak het van die operasie. Ek was maar net die bevelvoerder van die operasie en ek wil baie krediet gee aan die ouens wat saam met my gewerk het. Dit was 'n baie moeilike operasie. Ons het ver agter verhandelike linies ingespring. Daar was verskriklike baie plaaslike bevolking betrokke by die operasie wat ons kon sien enige tyd. Daar was baie min dekking geweest. Ons moes baie mooi wegkruip ensovoorts. En het begin deurdat ons die afgooistrook gekies het in 'n baie groot oop stuk area wat ver weg is van hopelik van plaaslike bevolking. En ons sou daar inspring, dit was so 14, 15 kilometer van die teiken af. Wat beteken na ons gespring het, moes ons daai afstand loop in die nag, die verkenning doen en dan weer onttrek. Wat ons nie geweet het nie, ons gaan daai afstand 'n hele paar keer loop in die proses. Maar julle was mos stuk geweest. Een van die belangrikste faktore van hierdie sukses van hierdie operasie was die voorbereiding en beplanning geweest. Also, ons het regtig, en ek wil Koos Moorcroft se naam noem, ek en hy het ure lank het ons geloop met ons uitrusting met die span saam. Ons het kontakte geoefen, ons het terugtrek geoefen, ons het aanvalle geoefen, ons het alles geoefen wat met ons kon gebeur het. Ons het die sprong 'n hele klomp kere herhaal om seker te maak dat elke ou weet presies wat moet hy doen en wat moet hy waar doen. Nou toe kom dit op die dag wat ons moet aangaan. Ons het van Rundu af gevlieg en die interessante ding is nou generaal Moller het ingestap agter in die vliegtuig terwyl ons daar gesit het en ons het vir hom gevra of hy vir ons iets sal lees en bid. En hy het toe uit 'n psalm gelees wat sê, en tot vandag toe sê hy het net die Bybel opgemaak en gelees en hy het gesê, die psalm het gesê, Here gee die vyand in ons hande. Ja. En met die het ons uiteindelik opgestyg en gevlieg. Dit was 'n redelike rukkie wat ons gevlieg het, sekere ure en 'n half het ons gevlieg na die doelwit toe. Uiteindelik het ons op hier is nou nie 'n feitelike dokumentêr nie, dit was hier in die omgewing van 12.000 voet het ons uitgespring. Ons het in die nag gespring. As ons uit mekaar uit dryf in die nag, dan kan ons 1 kilometer uit mekaar uit op die grond opeindig. So hoe nader ons aan mekaar kom, hoe beter is dit vir ons. Nou ek is nie baie seker of het van bangheid was en of het van ons goeie opleiding was nie, maar toe ons uit daai vliegtuig uitkom, sekondes later was ons in 'n 5-man ster geweest, toe hou ons aan mekaar vas, dus ons al 5 is ons by mekaar en ons val toe nou verder so. Terwyl ons geval het, het ek afgekyk onder toe en toe het ek die hele plek, die afgooistrook het ek gesien. En 'n interessante ding wat ek gesien het is dat daar vure was reg rondom hierdie oop stuk waar ons wou land. Dit het my dadelik die idee gegee dat dit haas onmoontlik is om die roete wat ons sou gekies het om in die bosse langs die oop stuk te loop. Om daar te loop, want dit was vol, ek kon vure sien oral, daar's plaaslike bevolking oral. En toe het ek besluit om in die middel van hierdie oop stuk te loop. Nou dit was ongekend. Jy loop om jou rug redelik hol as jy in 'n ander man se land in so 'n oop stuk loop. En ons het redelik ver uitgesprei, sodat ons nie almal deur dieselfde vuur kan vasgepen word nie. En ons het 'n bietjie anti-spoorsny gedoen, teenspoorsny gedoen. In die paadjies wat daar was, het ons langs geloop, laat die vee die volgende dag die
die spore sal doodtrap en ons het so inbeweeg. En ons moet net onthou, daar was geen navigasiehandels gewees daai baie tyd nie. belangrik. Daar was nie 'n GPS gewees wat jy kon oploop nie. Ons het op 'n peiling en afstand geloop. Tot ek vir Koos gesê het, Koos, ek dink ons nou baie naby aan die basis en daar het ons gestop. Min wetend dat ons amper binne in die basis gestop het, baie naby aan die basis. So 4:00 die oggend dat daar 2 hane gekraai, een aan ons regterkant en een eintlik aan ons ooste kant en een aan ons weste kant. Toe kom ons agter dat dit die hoenders is wat binne in hierdie basisse is. En toe besef ons waar presies sit ons. En die volgende dag moes ons oplê. En dit was 5 mense wat onder een baie digte bos moes inkruip. En ons het die dag daar deurgebring. Ons kon nie anders doen. Ons kon nie beweeg in die daglig nie. Party van die vyand het by ons verbygeloop. 15 tree van ons af verbygeloop. Hulle was besig om takke te kap om vergrotings aan die basis te doen, uitbreiding op hulle basis te doen. Maar die belangrike ding is hulle die oggend het hulle parade gehou en toe kon ons mooi sien hoeveel ouens is daar aan die basis. En hulle het vir ons gesê daar so 35 mense in die basis. En my eerste berig wat ek gestuur het is daar 350 ouens in die basis, daar sê 35 aan. Om 'n lang storie nog kort te maak, die nag het gekom en ons het baie vinnig daar onttrek uit daai posisie uit. En ons het noord ombeweeg na die basis toe en ek en Koos het die basis gepenetreer. Ons het ingekruip binne in die basis en gaan kyk hoe lyk dit daar binne en ons het gesoek na masjiengeweerstellings en so voort, maar dit was haas onmoontlik aangesien die plaaslike bevolking nog bedrywig was. Hulle het gesit en sing met die vure en ons het daar agter hulle verbygekruip, maar ons het dadelik omgedraai en weer teruggekruip na die tweede basis toe. Daar was 2 basisse. Ek het na die tweede basis gaan kyk, ons het presies geweet waar hy is en toe het ons onttrek na die afgooistrook toe waar ons toe nou vir julle gewag het wat jy wat die bevelvoerder van die operasie was het ons so toe gegaan. Ek moet sê toe ons nou so val daar en ons maak die 5-man ster. Toe het ek gedink, ek is baie seker hierdie is 'n Zambiese rekord vir die grootste ster wat ooit gebou is in Zambië. Ek het net nie geweet of hulle dit sal herken daarom nou. As ons nou vir hulle sê, ons het al 'n 5-man ster by hulle gebou. Hoe nou as sy kop afgegaan het. Nou, dit was die bekende kant van die storie en toe het ons nou gewag vir julle dat julle moet inkom die volgende aand en Maar ek kan baie goed onthou wat daar gebeur het. Ons is toe met Dakotas gevat na Rundu toe. Waar ons ook opgestyg het en ons 'n C-60 gebruik. Die C-60 was spesifiek gebruik vir die feit dat hy stiller vlieg en veral amper kan glide oor afgooistrook. Die vlieënier het ons baie goed geken, 100% vertroue gehad in hom. En dit is interessant dat kolonel Hans Moller of generaal Hans Moller later, was een van ons afstuurders en hy het my afgestuur. Ek was nommer 2 in die string gewees, want wat was sy naam? Marius Viljoen, was 'n baie groot ou soos jy weet. En ek wou nie eers gespring nie, want ek was bang hy val op my, jy weet. Dus ek nou, jy's eerste, jy moet gaan, dan sal ek daar na jou volg, jy weet. In elk geval, ons het nou opgestyg, alles het baie goed verloop, soos normaal, want ons het ook ingeoefen voor die tyd op Mapacha. Maar toe ek uit die vliegtuig geklim en ek kyk so om my rond, toe weet ek, hier is 'n gemors, ons is nie op die DZ nie. Want daar was geen vure gewees nie, is net digte bome onder ons. Ons het toe almal 'n boomlanding uitgesorteer in die nag, en nou wat doen jy nou? Dit is ons valskerms by mekaar gemaak en hulle voorberei met fosfor om hulle te booby trap met fosfor. En dit was nou die eerste ding wat ek natuurlik gedoen het om die radio te laat opslaan dat ons kan kommunikeer. En ek dink dit was John Moore gewees wat vir ons in Fort Doppies op die agterhaak beman het. Is reg. En ek dink ek het deur middel van hom by jou uitgekom. As ek reg onthou. Ja. En op daai stadium was die vlieënier nog binne praatafstand gewees en hy het toe ons sê hy het ons verkeerd gedrop. Toe het hy dadelik gesê nee, hy het nie. So maar in elk geval lang storie daai. Ons kan baie daaroor gesels. Maar dit is eintlik redelik fataal as jy so opeindig en amper onmoontlik op werklikbaar voort te gaan met die operasie.
Maar ek het hier ooreengekom vir 'n RV op die kaart en nou ons het in die nag goeie kompaslesings en afstand gedoen. En wragtig waar, ek kom oor nie glo toe ek sien hier so kom julle verby gestap nie. Was alles ons het reg gekry om stil te wees en julle het reg gekry om baie goed en vinnig te loop. En ons het toe ons mekaar daar raak geloop en daarvandaan af het ons saam vorentoe beweeg nadat ons finaal besluit het wat gaan ons maak. Ek dink toe ons afgeskil het, jy aangegaan met jou taak en ek het aangegaan met my taak. Miskien moet jy nou maar verder gepraat oor jou taak, want dit is 'n moeiliker taak gewees. Ek wil net vertel, toe die vliegtuig oor my kom, ek moet nou vir hom sê, wanneer hy die groen lig moet aansit en wanneer hy die rooi lig moet aansit. En ek sê toe vir hom, toe hy vlieg reg bo oor my. Maar nou het ons in vyandelike gebied, het ons 2 ligte, Koos met die een lig en ek met die ander lig ons op, sodat die vlieënier ons kan sien op die grond. En ek sê vir hom, rooi aan, en dan sê ek groen aan. Maar ek sien geen valskerms uitkom. Ja. En ek sê, waar is die ons? Toe sê hy, nee, ons het hulle lankal afgegooi. Toe weet ek, maar ek het nog nooit in my lewe so vinnig afgesit soos daai ene nie. En die frekwensie van my stem, toe ek gevra het, waar is die ouens, was baie hoog gewees. In elk geval, ons het toe gegroepeer, en ons het die hoofmag ingelei na die plek toe, na skeipunt toe, waar Hannes na die een basis toe gaan, en ek het na die ander basis toe gaan. Ek sal nou maar my storie gou vertel. Ons het geloop agter om hierdie basis, 'n hele entjie, seker so 4-5 kilometer het ons 'n draai gemaak en toe van agteraf ingekom van die noordekant af. En ons het tot by die basis gekom. Ek het gekruip met my span tot by die basis en gewag. Ek het gedink ek wil so lank as moontlik wag om vir Hannes vir jou 'n kans te gee dat jy dat die beste van jou vermoë ook in posisie is. Ek is reg, as jy reg is en jy skiet, dan begin ek ook skiet. En ek wil net 'n ding vertel wat nogal vir my getref het, is een van die geweerskutter, of ons noem dit 'n geweerskutter, ek dink hy was 'n sergeant of 'n korporaal geweest, wat links van my was, het so sy kop na my toe gedraai in die oggendlig en hy het vir my gesê, kan ek 'n sigaret opsteek? Maar hy het gelag, so ek het geweet, hy maak net 'n grap, maar mens kan nie glo dat iemand onder daai verskriklike omstandighede, dat hy nog die Cool en kalm. Ja, dat hy nog 'n bietjie humor het ook nie. En ek het ook gedink aan die klasse wat ek baie keer gegee het, wat ek gesê het, as jy 'n aanval beplan, dan moet jy 2 keer so sterk soos die vyand wees. Ja. As daar 10 ouens in 'n basis is, dan moet 20 mense aanval. Toe wonder ek of een van die ouens nie gaan opstaan en sê, luister, hier is nou 'n hele paar oor die 100 ouens en ons is net 8 mense. Is jy seker ons moet hierdie ding doen, maar niemand het 'n vraag gevra nie. Toe ek vir die ouens sê, staan op en val aan. Dit wys jou net wat se materiaal ons gehad het op daai stadium. Uitstekende mense, ja. En doet ons begin veg deur die basis. Daar was volkome verrassing. Die eerste keer wat die mense agtergekom het dat ons daar was, is toe die eerste skoot geklap het. So hulle was nog in die bed op 'n Sondagoggend gewees. So daar was ewige verliese aan alle kant gewees. En ons het inbeweeg in die basis in. En nog een van die goedjies wat gebeur het is, een van die geweerskutters het daar 'n masjiengeweer van die regterkant af redelik hard geskiet van die vyand, en die ligspoorpatrone het so voor ons verbygegaan, en die ou spring op en hy hardloop soos ons geleer is, 4 in beweging doen, hardloop hy, maar hy hardloop dwars deur daai string ligspoorpatrone. En hy kniel voor en hy begin skiet en hy wys vir my ek moet kom. Ek sê nee, ek gaan nie deur daai. Ek sal onderdeur kruip, en toe kruip ek onderdeur daai vuur en ek gaan aan met die aanval. Ek was nie bereid om dieselfde te doen as hy nie.
In elk geval en later nou in die geveg toe, nou brand alles die magasyn het ontplof, kan jy het begin onthou? ontplof, ja. Verskriklike ontploffing in die magasyn waar al die landmyne was en hier kom ek weer op 'n stadium so by die korporaal verby en hy skree vir my, mag ek nou maar 'n sigaret opsteek? Hy dink op sy voete. Ja, in elk geval toe het ons gekonsolideer en ek het al die moontlike dokumentasie wat daar in die HK was, ek het hulle kantoor gekry, of noem het nou kantoor, die tentjie, waar in die middel van die basis waar die bevelvoerder naby was, het ek gekry en ek het toe al die dokumentasie wat daar is, het ek in tasse gepak en ek het dit saam met ons gevat en ek het 'n span vooruitgestuur met dit laat hulle so lank uit die moeilikheid uitkom en ek het agtergebly met so 3 ouens om hulle ontsnapping te dek. En dis toe dat ek toe ons die Zambiese leer of iemand het opgevolg na julle toe. Ek het geen kommunikasie met julle gehad nie, Hannes. My grondligstel het 'n skoot deur gekry, so my radio, ek het geen grondligstel gehad nie. Ek kon glad nie met iemand praat nie. En so ek het nie verbindings met julle gehad en toe het ek net gehoor, daar skiet julle van 'n punt af, toe weet ek, dit moet julle wees, daai. En toe het ons na die ander kant toe uitgewyk en na die helikopteroptelplek toe gekom. Die Zambiese weermag het 'n poging, of ek weet ook nog nie of dit heeltemal hulle was nie, maar daar was 'n poging geweest van ouens, so 30 ouens wat hulle uitgespreide linie op ons afgestap gekom het, maar ek en Elsie en Oudnal en nog iemand het hulle gou ontmoedig en toe het hulle afgegaan en hulle teruggetrek en toe het ons uitgewyk na die optelpunt toe. En daarna is julle opgetel deur die Puma gewees. Ja, dit was die Puma wat julle opgetel Ja, het. toe het ons opgetel deur 'n Puma en ons uitrusting het ons op een plek gepak sodat ons dit maklik weer kry as die Puma daar aankom en ek kan onthou, ons het nou nie radioverbindings nie, die Puma draai bokant ons en ons haal daai groot dagglans of dagglow panels uit. Ons is so bang hulle skiet ons, want ons het ook nog maar AK-47's en sulke goed aan en lyk soos vyand en maar toe het ons die dagglow panels opgetel en gewys en sovoorts en toe dadelik het ons gesien daar draai die helikopter en hy begin sirkel oor ons. Toe weet hy, ons het ons opgetel en toe het ons geland. Ons het al die uitrusting opgelaai, maar ongelukkig het een van die ouens sy sak weggesteek, wat eintlik die regte ding is om te doen. En in die haas om in te kom het ons die sak nie raak gesien, want hy was in 'n bos weggesteek geweest. Ja, dit was interessant in die hitte van die geveg gebeur sulke dinge maar. Maar dit is ook op buddypare moet weet wat die ander buddy doen, jy weet. Ja. Maar in elk geval, ek dink julle het uitstekend gedoen, maar wat ek net wil byvoeg is dat, kan jy onthou dat daar 'n fiber branding gemonteer was op die Puma? Ja. Dus juist geweest toe die lugmag nou begin oefen het om met wapens uit die Puma aan te wend. En MLC was betrokke geweest met die wapenstuig, die tripod, driepoot binne in die helikopter. En hulle het stiptelik harde opdragte gekry dat hulle nie die wapen mag gebruik nie, want ons is nog nie gekwalifiseer nie. Ja. Toe ek dit hoor, toe is ek nou redelik verbaas geweest. En ek weet, kyk, generaal Viljoen het na Fort Doppies toe gekom die dag voordat ons ontplooi het, of die dag, toe voor die hele ontplooi het, was hy reeds daar geweest. Ja. En hy het nogal redelik uitgesproke geweest oor die feit dat die helikopter nie ondersteuning kan gee nie. So ek glo hy sou op een of ander stadium miskien 'n ongemaklike gesprek gehad het oor daai feit met sy ewe knie in die lugmag. Ja. Dit is eintlik besonder geweest dat die generaal daar was, want sy belangstelling in spesmagte was baie groot geweest. Een van die min topgeneraals wat baie oor ons gesels het en bereid was om deel te neem op daai wyse, of altyd dit wou doen, jy weet. Ja. Maar in geval, ons storie het 'n bietjie heeltemal anders te verloop.
Een van die doelwitte wat ons gehad het was om probeer om die afsnyroetes langs die Umaramwas te dek met kleinboormyne wat ek sekerlik oor kommentaar kan lewer ook, maar die hele kleinboormyne was geaktiveer gewees deur 3 teenpersoneelmyne met slagkoord opgekoppel. En naas Konradi en een van die ander manne of 2 van die ander manne het hom gehelp om hierdie hinderlaag met myne op te stel. En toe die geveg begin het van jou kant af, ons kon hoor die wagte by, want daar was 'n paadjie waar ingeloop het met 'n boom. Met daai boom was daar wagte gewees wat gesels het. En ons was vrek naby, toe ons mooi kyk, Kanaas net teruggekom het, hy het skaars begin kyk, toe sien hy daar is beweging daar. Toe wys hy vir my uit en hulle was baie naby aan ons gewees. En mense sou dink dat ons met hulle eers geskiet het. Ek dink ons het probeer hulle eers skiet, maar hulle so vinnig begin reageer toe hulle begin skiet het, as dit daarby kon uitkom nie. En man, het was soos vir 'n breekdeel van 'n sekonde, toe brand hierdie hitte reg voor ons, het een vlamme muur. En julle skote, julle sal nou weet ek nie presies nie, maar iemand se skoot het baie naby oor ons koppe getrek. Ons het probeer vorentoe beweeg en ons het besluit om nie te probeer deur die vlamme te gaan nie, want ons was ook nie seker van hulle ligging op daai stadium nie. En ons het toe onttrek, nadat ek met die manne gesels het hulle gesê, okay, kom ons onttrek. Toe het ons roete teruggevolg wat ons sou gevolg het. En ons het skaars begin loop, dus daar een helse ontploffing. En ek het almal dit geskreeu mortiere en ek het besef dis 'n myn. Want ek het ons het onmiddellik ek skreeu myn, toe stop almal in hulle skoene en hulle gaan af om nie verder te beweeg nie. Ons het toe het Neil Roberts sy linkerbeen getrap op een van die personeelmyne wat ons gebruik, ons eie personeelmyne, en het sy been verloor daar. Toe sit ons nou met 2 gewondes plus Neil, 'n derde gewonde gewees, met die ernstige gewonde, en met ons nou die res van ons moes nou help om die gewondes natuurlik af te voer en veilig by die landingsstrook te kom. Ek het gegaan tot op 'n punt op die Umarama waar die Umarama effens vernou het, en die Vreelon helikopter gekom ons op te tel. Maar gelukkig was my kops nogal goed geweest. En toe die Vreelon helikopter inkom om ons op te tel, was daar juist Hoeka 'n patrollie, ek dink dit is die patrollie wat julle mee deur mekaar geraak het, besig om die onderpunt van die Umarama te begin vee in ons rigting. En die helikopter is besig, en Seth Dunning was die pilot geweest. Hy het gedink dat dis ons wat daar in die Umarama was, probeer hy nou daar uitkom. Dus maar ek spring daar op, ek hardloop in die Umarama aan, en ek skreeu amper vir hulle, of ek weet nie wat hulle eers gehoor in die radio vir my stem nie. En hy het daar uitgebank en teruggekom, en ons het blitsvinnig in die helikopter opgeklim en te vlieg. Onder andere om so gou as moontlik vir Neil by behoorlike mediese behandeling te kry. En toe ons geland het terug op Fort Doppies, veilig en rustig na die bietjie van skrik op die Umarama waar ons geland het, kon hulle hom vinnig hanteer en hy is omtrent dadelik met die PMO afgevoer, of nie die Vreelon, jammer, Vreelon afgevoer Grootfontein toe na die hospitaal toe. En dit was nou vir my die grootste ongemaklikheid van die operasie, was gewees dat ons nou Neil nou sy been verloor het in die proses. Maar andersins dink ek het ons goed gedoen. Maar die interessantheid van die operasie, sorry, ek weet nie of jy miskien 'n opmerking wil maak oor die onttrekking terug na Doppies toe nie. Nee, ons het maar net in die vliegtuig aangeklim, in die helikopter aangeklim, en toe ons onttrek so toe. Ons het toe later het ons agtergekom dat die sak het agtergebly. Maar ek wil net sê dat die sukses van die operasie was heel eerste, dink ek, die kwaliteit van die mense wat ons gebruik het in daai operasie. Dit was ongelooflik geweest. Het was ongelooflik om te sien hoe daai mense teen 'n geweldige oormag hulle man staan. Dit is die eerste ding. Die tweede ding is, dink ek, goeie inoefening en goeie voorbereiding was van kardinale belang geweest. Ons het baie van die goed het ons gedoen wat ons 5 en 10 en 20 keer oor ingeoefen het. En die laaste ding wil ek daarom die lugmag krediet gee. As dit nie vir hulle was, kon daai baie moeilike storie wees het.
Hulle het ons daar het nou 'n foutjie gekom met die afgooi-strook, maar die res van die lugmag storie het die ouens regtig waar hulle kant gebring. En die ongeluk van die operasie, dit het die persepsie geskep dat dit 'n ding wat herhaalbaar is, wat ons in die toekoms baie meer kan doen en maklik kan doen. Die feit van die saak is, die vyand het nie in sy wildste drome gedink dat ons so diep agter vyandelike linies, agter die grens, oor die grens, so 'n operasie kan van saboteer. Hulle het dit nooit gedink dit kan. Nee, dit is baie waar wat jy sê. Jy weet, as ek nou 'n bietjie kyk na die nabetragting en die impak wat dit gehad het op die hele spesiale magte se ontwikkeling, wat op die samewerking, bevel en beheer met die ander weermagsdele, sowel as politiek het dit beïnvloed. Jy weet, toe ons nou by Doppies terugkom, kaas 'n koppie koffie gedrink, toe is Kahuna op die radio al uit Lusaka uit, waar hy ons blameer en die United Nations is ingelig en binne 24 ure die United Nations vrae gerig aan ons regering, weet oor wat dit was en wie dit was en hoekom dit was. Maar ek dink die regering het die politieke doelwit was gewees om te bewys dat ons nie sal skroom om oor grens te gaan en diep oor grens te gaan om die vyand by te kom wat ons suidwesgrens bedreig nie. En dit was 'n baie belangrike punt.